Nou right, ek sien hier's nou 'n hele paleis van Dit lyk soos die soutfabriek van Velddrif. Dit lyk uiters soos die soutfabriek van Velddrif. Wat gaan hier aan? Ons gaan nou nou, ons gaan nou nou, ons gaan nou nou, ons gaan nou nou braai. Ons gaan fucking braai, bra. So ons het vandag besluit, ons het Checkers toe gegaan, 10 spices gekoop, 'n paar van hulle het ons klaar, om te kyk wat se een is die lekkerste op 'n skaapchoppie. So ons het hierso vir Funky Ouma se black garlic salt rub. Hierso is het Nomu se lamb rub. Daar is 'n nuwe een vir my ook. Ek het hom nog nooit getry. Ek ook hier. Hierdie oom Freddy se Legacy Sprinkle Springbok Spice. Hierdie enetjie het hom al baie gebruik deur die jare. Robertson se tradisionele braai mix. Ek weet hy is ook altyd 'n stoute mannetjie. Cowboy Grill Seasoning. Oef, kyk net, hoor net hoe mooi klink daai, né? Hier gatskop. Ons het hulle nou die dag review, maar hy lammetjie. Oh, en kyk, ek het hom al baie gebruik en hy is 'n leigat lammetjie, hoor. Maar hy skop soos 'n bees. Hy skop soos 'n bees. 'n Woester braaisalt van Walker Bag. Alright. Ek is nogals 'n groot fan van 'n Worcestersous op enigiets. Hy kort geen introduction nie. Julle Julle almal ken weet. hom al. SPG Braai Heroes. Jep. As jy hom soek, ons gaan nou braai.co.za, gaan koop vir jou hierdie lekker hempies. Kyk Ja, kyk daar, hier is kyk hierdie nice en rook vleis nie tik vandag. net. Hierso, dis ook 'n nuwe een wat ek gesien het, Jovas se juicy steak and chops. Baie Hy excited. like sy colours like baie mooi. Hy doen. Hy staan sommer so mooi uit. En almal se favourite, die dumbbell. Ja, nee, kyk, ek dink ons het groot geraak met hierdie hoor. Dit is maar 'n stapel. Ek voel dis altyd in 'n huis. Dit en 'n Worcestersous. Ja, ek dink elke liewe huis in hierdie land het hierdie. Dit en 'n bottel Ouros. Bottel Ouros ook, dalk 'n bottel Olof. Al ons kykers weet ons 100% het 'n bottel Olof in hulle huis. So ja, so nou wat gaan ons nou verder doen hierso? Ag, ek dink ons gaan drink eers 'n dop en dan Gaan ons 'n dop drink? ja, ek dink ons gaan Ja, kom ons gaan drink ons eers gaan 'n die dop. vuur aansteek. Ja, steek hom aan. Maar dis die kant toe. Ek wil eintlik vandag soos 'n spice girl soos ek hier staan. Met al die spices. Kyk. Of stik ek sommer my eie dop. Maar soos 'n Spice Girl a cappella koor, as hierdie girls nou kon gesing het, nou, ek dink hulle sal vir jou hop op van 'n kop a cappella gedoen het. Sommer voor en agteruit en skuins om. Ja. So gaan jy sommer van daai kant af begin, ek begin die kant, spice hom lekker Ons doen hom. en dan gaan ons braai toe. Maar kyk ons wie eers in die middel uitkom. Maar ons moet hom albei kante spice. Moenie nou hier kom. Net so hier bo spice en gee hom maar 'n lekker klappie. Dis mos lamchoppies wat ons gekoop het, né? Ek geloof dis hoender. Dit lyk nogals 'n bietjie soos hoender. Ek het nogals gewonder hoekom die hoender se bene so lyk. Oeh, amper spice ek die tweede een met dieselfde spice. Spice met die spice met die spice. Ja. Maar as jy nou so kyk na hierdie, wat se een dink jy gaan jou gunsteling wees? Ek weet ons gaan mos hom eintlik blind test doen. Ja, ons het nog nie vir hulle daarvan vertel nie, né? Nee, ons moet seker al, maar die idee is ons gaan 'n blind tasting doen om te kyk wat se spice die lekkerste is vir ons. Ja. Want ons het nou ons favorites hier, soos ons wil nou nie ons favorite moet nou weer wen nie vandag nie. As ek hierdie storie nou so aankyk, dink jy ons kan van hierdie spices volgende keer vir 'n week in Olofberg laat lê? Ek dink so vir shot van die week dan maak ons 'n spice van elkeen. Ek dink dit Soos kan 'n nog, shot spice en kyk wat se spice maak die beste shot. daai kan nog ons werk van ek weet nie of jy al gesien het die comments van die mense wat ons los en daai dinge onder hier. Ja, Maar ek hulle moet sê- sê julle is besig met die comments hoor, wat ons al binnekant los is Ek dink ek voel die weirdste ene wat ons definitief nie gaan try nie, is die blou kaas een. Ja, dit is en 100%. Kyk, ek sal enigiets try in my lewe behalwe blou kaas. Ek is jammer. Dit sal nooit gebeur nie. Daar was 'n Tic Tac ene, 'n Tic Tac. 'n Tic Tac orange. O, dit kan lekker Dit wees. kan actually nogals werk. Maar ek voel as ons 'n blou kaas shot vat, dan moet ons vir John kry aan blou kaas op die hierso dat hy so met ons 'n shot kan kom drink. O, oh, yes. En as julle nog nie geluister het nie, gaan luister sy album. Dit is flippin' killer album. O, is 'n nuwe album mos uitgekom. Ja, gister. Of Yes. En hy's al klaar nommer 1 hè. 'n tydjie terug. So wanneer die show uitkom is dit seker al 2 weke terug. Ja. Op die episode. So ja, hy sal soos nommer 1 op charts en alles. Ja, nee, ek het gesien hy doen baie goed. Ja, lekker saam met die manne gewerk op die projek saam met Dion en Graaf Produksies en Hunter en Peach en Yes, kyk nou vir jou, Flip 'n nee. lekker project gewees. En daar's Dit 'n klink- massiewe projek, nee. Ja. Soos daar's baie baie mense betrokke daarso. So as jy dit nog nie gekyk het nie, gaan luister het nie. Gaan Dis luister regtig waar 'n flippin amazing masterpiece. En dis so cool dat almal in die land saam gestaan het en hierdie buddy se droom laat waar word. En dit is Nee, dis amazing om te sien. cheers op almal. Cheers maar vir jou. Op So jou ja. blou kaas. Ons sal daai blou kaas shot doen, maar net saam met hom. Of moet ek maar na 4 toe gaan hè? Ek dink so. Rivier. Op die 4 of 4 uur. Die 4 4, Of 4 4 4 uur 4 4. die 2 2 4 Die 2 4. Die 2 2 4 4. Ek as enige van julle weet wat die 2 2 4 is, comment vir ons, sê net. Maar wat is die 2 2 4? Ja. Comment met 'n dot. Dus en het jy ook 'n 2 2 4 tattoo? Ja. Maar was jy al by die 2 2 4 4? Okay. Right, so gaan ons hierdie bulle nou 'n bietjie 4 se kant toe vat. 4 uur. 4 uur. 4 uur. 4 uur. Dis nog glad nie 4 uur. Is eintlik al baie nog vroegtydig, maar jong, hierdie wyntjie tel nou op hoor. Hy moet nou net Kom hier ons gaan met braai ons- vandag. Kom ons gaan braai. Maar nie te vinnig nie want Nee, my dop is nog so 3/4. Ons het nog 'n tydjie eintlik. ja. Dan kom ons dan speel eers 'n bietjie musiek op hier binne en dan Ek dink definitief so. Tell me, have you been yet to that new place over on the corner of Bullshit and May, where the food is cheap, there's more on your plate? Did I tell you that it's $1 stay? Yeah. The service Is dit nou lam? Nee, ons moet snoek hierdie. Is dit snoek? Ons gaan mos snoek vandag hier. Oh, lekker. So ja, ons is 'n bietjie buite by die braai. Dis quite windy. Warm. En die mense weet dit gaan 'n full-on blind test wees. So ons het voor dit het ons dit laat neerskryf deur ons producer. So ons weet nie wat se een wat gaan wees nie. Sy het vir ons nommertjies gegee, sy het dit neergeskryf op 'n blad. Dan gaan ons dit nou toets. Om te kyk wat is in. So ons gaan nie ons beste een van ons het 'n paar van ons gunstelinge hier, so net om daai uit Ja, uit want te ons is, werk. ons gunsteling een is maar ons braai hero se SPG. Ja. Maar ek sien nog ons baie uit vir hierdie. Dit was 'n baie slim idee. Lekker blind taste skaap poppie test. Ja, en volgende week of voor 2 weke ons 'n paar moerse nice episodes wat opkom. Paar weird goed, paar nuwe goed, paar idees wat families kan help. So, joh. Maar hulle gaan nog ons vinnig hoor. Hierdie kole is hy is lekker warm. Ek wou hom nog geproe het, maar ek het nou my vinger maar weer teruggedruk. Dis maar een van daai goed wat jy mos maar altyd Maar haal doen. hom weer jou vinger uit, dan maak jy jou laptop oop, né? En dan gaan jy na ons gaan nou nou braai toe .co.za. O ja. En dan hierdie lekker empies, Kyk né? hoe hom. Kyk hoe hom. Kyk hierdie kippies. Kyk net hoe bedonderd lyk ons hierso. Ja, hier's 'n rooster op myne. Ons gaan nou nou braai .co.za. Ja. Soos Pierre sê, hier kom die windjie nou. Hier kom die wind. Ons is die makro van braai. Ons is die makro van braai. Lekker, so ons is nou terug van die braai met ons lam choppies. 10 van hulle om presies te wees. 10 van hulle. Ek sien baie uit na hierdie. Ek dink hierdie gaan 'n baie cool eksperiment wees. So kom ons begin sommer met nommer 1. Daar is nommer 1. Voor daar voor. Daar is nommer 1, ons haal hom uit. Hey. Ek sal maar vir jou in die helfte sny daarso. So ons gaan hulle uit 'n ek gee 5 en hy gee uit 5 uit. Okay. Dis nie 'n slegte begin nie. Is 'n baie lekker spice. Ek weet nie as hy 100% is vir skaapchoppie nie. Ek voel jy moet hom iets gebruik op iets anders. Is 'n bietjie soet. Dit is my te soet vir saam hierdie. Ek sê ek sal nog 'n laaste enetjie had dat ek net kan dink. Okay, ek dink ek het my rating reg vir hom. Ek gaan vir hom so 'n 2 gee. 'n 2 uit 5. Ja, ek gaan so 2, 2.5. So ek dink ons sê hom 'n Kom ons sê met 2. 4.5. 4.5 uit 10. Okay. 4.5. 4.5. Okay, daar's nommer 1. Nommer 2. 2. Vir ons nommer 2. O, hy lyk sommer lekker juicy, né? Ek voel hy's 'n 3 vir my. Ja. Ek dink 'n goeie 3. Ja, So ons gee hom 'n 6. ons gee hom 'n 6. Ek gaan nog steeds 'n happie vat. Ek ook. Nee, kyk, hier het ons al gebraai die hele dag, ek is nou honger. Ek sal alles opeet. Ja, nee, ek dink 'n 3 is fair vir hom. Okay, so gepraat van 'n 3, daar's nommer 3. Ek is 'n slukkie vat hier. Ek ken hierdie spice flavor. Ek ken hom. Ek het 'n groot stukkie vet gehad, so enige iets met vet is lekker, so ek wil hom gaan net weer try. Dit voel vir my soos 'n perfekte skaap choppie spice. Ja, dit is vir my 'n 4. 4.5. Ek gaan hom 'n goeie stewige 4 gee. Ja, okay, so kom ons gee hom 'n 8 uit 10 uit. Okay, 8 uit 10 uit. Nou. Ja, baie happy met daai. Nommer 4. Dit is vir my 'n bietjie bland. Dit is bad nie, maar ek dink dit is 'n 1.5. Dit is 'n bietjie 3. 'n 3 'n 3 uit 10. 'n 3 uit 10. Hou ons nog 'n happie vat? Ja, vat nog op, hoekom nie? Ja, ek klaar die vleis gekook, so moet geëet word. En nommer 5. Ja. Die enetjie lyk sommer gepeper. Ja, hy lyk goed gepeper. Ja. In vergelyking met die vorige een, wat bietjie meh was, flavors het hierdie ding uit. Ek gaan hom gesamentlik ry vir ons. Ja, nee, mag maar. Ek laat jou toe. Hy kry 'n volle 10. Dis 'n sterk 10. Kan ons hom 'n 12 gee? Ek sal hom actually 20 wil gee. Maar ons gee hom 'n 12. Ek dink ja, kom ons gee hom 'n 12. Hy was weet nie wat hy is nie, maar hy Maar ek dink as omdat die vorige een nie regtig 'n flavor op hom gehad maar het nie. so ver was hy ook van almal. Ja, nee, by verre. Na nommer 3. Ja. 3 was 'n sterk 8, 5 is 'n 12. Hy wen so ver vir my. Ja, ek voel nommer 3, nommer 5 is loop voor. Ja. So, Okay. nommer 5? Nommer 6. Ag, nommer Jy is 6. die hele tyd een agter. Ek gaan myself 'n 89 uit 10 gee vir braai hierso. Ja, ek sal dit vir jou gee. Ek voel hy's op die oomblik 'n sterk nommer 2. Ja. Wat op die 2 uit 5 of in ranking? In ranking. So jy sal hom 'n 4.5 gee. Ja, Ek dink ek ook. Ek is happy met daai. 9. Ja. Hy's nice. Oh, hy moet nou nommer 7 wees. Moet ek net nog 'n doppie hier drink. Kyk, hy is ook mooi gebraai hoor. Hierdie goed is so crispy. Hierdie is Kyk, soms verbaas ek myself as ek draai. Nee, kyk vir my ook. Kyk, kom ook vir ons net rate. Is hy 10? Hoor hierso. Hier is 'n sterk. Hier is 'n sterk amper 20. Ek weet nie wat die is nie, maar dis nog ek weet nie wie gaan wen nie van die is belaglik lekker. Is hy 13? Ek dink hy's Ek weet 13. ons system hierso is nou 'n bietjie Nee, hy is uit, maar ek dink sy 13. Die is bitter lekker. Hy is vir my sover die beste. Hy's tied met nommer 5, Ja. wat 12 gekry het. Ja. Nee, hy kry 13. Is hy 13? Hy kry 13. Ooh. Weer eens, die braai skills op hierdie is belaglik. Ek wag vir jou reaksie. Ek is besig om ter op my voete te kry hierso. Ja, my reaksie het alles gesê. Wat gaan ons nou die ene gee? 14. Kan ons 'n tie ergens hê? Ek dink ons het sover 'n tie. Die Ons julle kan sien ons ons 13 ook. ons het nou hierdie hele ding. Waar is die vleis? Ons het op. Dis op. Kyk nommer 9. Ja. Kyk hoe sag is die ding. Daai mes gly daardeur. Nee, ag shame, ek dink dis my een. Nee, een sê nie. 2. Wat is om 'n 2 gee? Vleis is perfek gebraai. Nou, Wat 4? Ja, ek voel amper 4 is so sterk vir hom. 3.5. 3.5, okay. Ja, hy is nie. Ja, maar niks wow nie. Kyk, ons is op ons laaste enetjie, Nommer 10. nommer 10. Hierdie een is lyk ook baie crispy. Kom nommer 10 gaan jy dit kan deurbring. Ek weet wat hier dit is. Ek gaan hom toe doen. Not bad. Die ding is nie bad nie. Hy is ook nou nie wow. So hierdie een, hy is vir my lekker. Hy is baie herby. Maar ek voel jy moet hom soos in 'n lamsbout moet jy hom maak. Maar op 'n skaapchoppie sal ek nie. It's not bad. It's not bad. Right, so het ons ons papiertjies. Wow, baie Pier, interessant. kan jy die pen test doen? Die pen test? Nee, glad nie. Waar is hy nou? Waar is hy? Hy is weg. Daar is hy nou. Right, So nommer 1 was gatskop, leigat lammetjie. Leigat lammetjie wat 'n 4.5 gekry het. So Ja. Leigat. Ja. So nommer 2 was Cowboy grill. Cowboy. Nou baie lelik hierso. Nommer 8 is om Freddy. Freddy's. Ja, dit was 'n goeie score uit 10 uit. Ja. Braai salt van Marina. Daai is nogal se. Hoekom het hy so laag gekry? Ek 'n weet nie. Dumbbell. Ek weet nie. Die dumbbell het Hy het baie laag gevaar. hy is die laagste op die oomblik. Nommer 5 SPG. SPG. Hey, hy Hoekom hy het so hoog gekry het. hy het sommer 12. Nommer 6 Worcestersaus. was Ja, okay. die, ek dink is Wolkeby. Ja, 'n 9. Nommer 7 Master Blend van Robertsons. Jussie. Kom Robertson sterk deur hier met 13 hè. Master Blend nommer 8 was Juicy Steaks and Chops. Jo. Kom ons kry gou die wenners hierso. So ons het 'n 1, 2 en 'n 3, 'n derde spot. Jussie. Chawas. Ja, ek voel hierdie is die drie my manne vir braai, maar kom ons wag gou klaar. So nommer 8 was Chawas. Jawas. Jussie, nommer 9 Lamb Wrap van Noma. Nomu. Nou, Black Garlic Salt van Funky Ouma. Hey, arme, hey, funky ouma, wat het ons vir haar gegee? Dat was die spot on average. Ja, spot on Maar average. ek moet ook vir jou sê, Funky Ouma, daai spice is incredible. Dit is al hierdie spices is incredible wat ons Ek love soos ek het al 'n paar keer daai blikkie gekoop. Dis flippin lekker. Ek verstaan net nie hoekom hy so laag op die lys is nie. Ek ook nie. Het ons hom dalk 'n ander spice? Nee, ons het dit goed gegooi vandag, hoor. Daar was nie Maar 'n ander spice As jy hom nog betrokke steeds sien, koop hom want dit is Ja. met chippies en oor enige kos. Daai black garlic wat hulle insit, dit is so soet saam met die sous. Dit is Ja. jammer Funky Ouma vir dit. Ja. Dit was 'n taaf kompetisie. Dit was ek is baie verbaas dat Worcestersous het okay, het goed gedoen. Wat was hierso nom Robertson? Master Blend, hierdie ene. Ek moet vir sê hy is 'n Ek het nie dit verwag nie. Dit het ek nie verwag nie. Dit het ek ook nie. Dis die eerste keer wat ons ooit dit ons het dit vanoggend gekoop in Checkers. Ons het daar gestaan, dus ons wil ons hom vat, wil ons hom nie vat, het ons soos, you know what, Ons vat hom. kom ons vat hom. En En hierdie botteltjie, hy is 'n bietjie moeg toe, want hy langs die vuur gestaan, want Ja, ek kan nee. sien hy word gebruik in die huis. Kyk, ons ken hom goed, maar ek is verbaas dat een van ons gunstelings nie gewen het nie. Nou kan julle weet, hierdie is Maar hy is nie nie, ja, maar dis hulle is even, en hy is 'n punt af. hy's 'n punt af, maar ons gunsteling het nog steeds nie gewen nie. Maar hy is nommer 2 basies. Hy is nommer 2. Jo, die was nou 'n great 'n great toets. Ek dink ons moet meer van dit begin doen. Ek dink ja, kom ons doen nog. Dit kan interessant raak. Ons kan vark doen, ons kan hoender doen, ons kan En so souse saam met jou chicken wings. Exactly. Wat is die beste chicken wing sous? Ek dink ons het nou iets nuuts ontdek op hierdie show vandag. Ek is baie verbaas. Ja, as julle wil nog meer van hierdie goed sien, laat weet ons. Wat is Asseblief. die 10 beste marinades of Spices of rubs of whatever, as jy sekere dinge daar van waar jy afkom, laat weet vir ons asseblief. Of as dan Sunny sê sy glo net in hierdie ding, Ja. maar jou tannie, ander tannie sê wat langs die oog in die pad bly, sê die ding is die beste. Ja. Kom ons kyk wat is die beste Ja. vir ons twee. Ek moet sê ek's baie excited. Ek het nie gedink hierdie gaan so uitdraai nie. Dis nou vir my iets heeltemal nuuts. Right, maar dis dit vir die show. Ja, Ja, ons sien julle volgende week of vir 2 weke. toedels. Braai.